Mense verlaat jou sommer net sonder om 'n woord te sê. In die gemeente opset het ek dit gesien. Vriende wat net verdwyn. Veral Facebook en WhatsApp. As jy net weer sien dat hulle jou afgehaal, jy bestaan nie meer vir hulle nie. En dan op 'n dag wil jy iemand kontak op WhatsApp en dan sien jy jou boodskapies gaan nie eers meer deur nie. Daar's nie die 2 blou regmerkies nie, daar's net nou 1 swart merkie. Hierdie persoon het jou opgeblok of jou naam van sy kontaklys afgehaal sodat hy nie meer jou boodskappe kan ontvang nie. En nou kan jy maar probeer bel, jy kan probeer teksboodskappe stuur en vra, het ek dalk iets verkeerd gedoen? Jy word net geïgnoreer. Toch het 'n broer op 'n dag iets moois gesê. Hy het gesê, ek wandel 'n pad saam met die Here. En diegene wat nie saam met my wil loop nie, beteken hulle kan ook nie saam met die Here 'n pad loop nie.